Goeiedag. Dis lekker vir my om hier vanuit Mosselbaai Moedergemeente saam met jou te kan kuier hier vanoggend ook rondom die woord van die Here. Ons gaan saam lees hier uit Johannes 10 uit. En kom ons kyk wat wil die Here vir ons uitnooi om raak te sien ook in sy teks vanoggend. Hy sê in Johannes 10, Jesus het vir die Fariseërs gesê: "Ek sê vir julle en dit is seker, 'n dief of 'n skelm kom nie in by die hek van die skaapkraal nie. Hy kom in by 'n ander plek. Die skaapwagter, die herder, kom in by die hek. Die man by die hek maak die hek vir die wagter oop. Die skape hoor die herder se stem. Hy roep elke skaap se naam en dan bring hy hulle uit die kraal uit. En wanneer hy al sy skape uit die kraal gebring het, dan loop hy voor die skape. Die skape gaan saam met die herder, want hulle ken sy stem. Die skape sal nie saam met iemand gaan as hulle hom nie ken nie. Hulle sal weghardloop van hom, want hulle ken nie ander mense se stemme nie." Jesus wou vir die Fariseërs iets verduidelik, toe hy oor die herder gepraat het, maar hulle het nie verstaan wat hy vir hulle wou sê nie. Jesus het ook gesê: "Ek sê vir julle, en dit is seker, ek is die hek vir die skape. Die mense wat gekom het voordat ek gekom het, het net ingebreek en gesteel, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die hek vir die skape. God sal die mense red wat in my glo. Hulle sal soos skape wees wat ingaan en uitgaan by 'n hek en wat gras kry om te eet. 'N dief kom net om die skape te steel en te slag en dood te maak. Ek is nie so nie. Ek het gekom sodat die skape kan lewe, sodat hulle regtig kan lewe. Ek is die goeie herder. Die goeie herder sal sterf sodat sy skape kan lewe." Een van die lekkerste goed vir ons mense is mos wanneer ons 'n uitnodiging kry na 'n funksie toe of na 'n partytjie toe. Daar is iets mos in die afwagting en die uitsien daarna om by so 'n funksie dan aan te kom. Nou ek en jy stap baie keer by plekke in, mos deur 'n deur en dan is daar iets van ons lewe wat ons agterlos en dan 'n nuwe atmosfeer dan eintlik betree. Ons sal mos by so 'n partytjie waar ons na toe uitgenooi is, aankom en wanneer ons deur die deure stap, dan ervaar ons iets in die atmosfeer daarvan van die feestelikheid en van die lekker van daardie dag. Dalk het jy ook al in ander vertrekke ingestap, waar die mense dalk gepraat het oor iets en jou nie daar verwag het nie en daar daai ongemaklike stilte is wat toesak wanneer jy die gesprek betree. Dan ervaar ons iets van die koudheid en die ongemak mos van die atmosfeer wanneer ons deur daardie deur dan stap. Daar's iets daarvan wat ek dink Jesus wil kom sê. As hy sê hy is die hek, hy is die deur waardeur die skape kan beweeg, waardeur ek en jy kan kies om te stap. Daar's iets wat aan die ander kant vir ons lê en wag, wat vir ons heeltemal nuut en heeltemal anders is as dit wat ons van weet en wat ons nou het. My kinders kyk hierdie stories deesdae op die televisie en ek sien nou die dag een van die karaktertjies dan verskyn daar so deur, so opening en dan beweeg die karaktertjie daardeur en wanneer hy aan die ander kant kom, dan betree hy eintlik 'n hele nuwe wêreld. Ek vra vir my kind: "Wat is die?" "Nee, pappa," sê sy, "dit is 'n pothole." Ek sê: "En hoe werk dit?" "Nee," sê sy, "wanneer hy deur daardie pothole beweeg, betree hy 'n ander wêreld. Selfs die agtergrondmusiek van die storie is anders. Dis 'n fantasiewêreld wat heeltemal anders is as dit wat hy geken het." Ek self het al baie keer in my lewe deur drempelmomente, deure gestap, na 'n plek toe gegaan waar dit heeltemal anders is as waarheen ek voor dit was. Ons het daai belewennisse. Ons het daai belewennisse nie net ja wanneer ons by ons werk uitstap en deur die deur stap en ons werk agterlos en nou ons vriendekring of die huisatmosfeer betree nie. Nee, ons het dit ook al geestelik in ons lewens mos ervaar. Ons het dit mos al ervaar wat dit beteken om van een plek na 'n volgende te groei en te beweeg.
deurbrake te kry, in geloof te moet optree en 'n ander ruimte en 'n spasie eintlik dan te moet betree. En ek dink is iets daarvan wat Jesus wil kom deurgee in hierdie vergelyking wat hy tref vir die Fariseërs. Hy wil vir hulle verduidelik, hoe is dit wanneer jy 'n lewe het waardeur jy deur Jesus gestap het na iets splinternuuts toe, iets wat heeltemal anders is. Dis Jesus se uitnodiging hierdie. Soos die uitnodiging wat ek en jy na 'n partytjie toe kry, so is dit Jesus se uitnodiging na 'n lewe toe wat heeltemal anders is. Die Fariseërs wat vasgevang is, vasgewoel en gedraai is in hulle manier van dink en rede oor die lewe. En Jesus wat eintlik voorkom ons en sê maar ek is hierdie hek waardeur jy kan kies om te stap. Kyk hier na my, hier staan ek met my arms oop. Kom in. Kom na my toe, ja, almal wat moeg en oorlaai is. Ek sal jou las saam met jou dra. Ek sal hom lig maak vir jou. Ek wil baie graag hierdie las saam met jou dra. Nou in die Bybelse tyd was 'n herder en om 'n herder te wees nie 'n baie glorious werk gewees nie. Was 'n gevaarlike werk ook gewees. Die aande wanneer die son sak was mens uitgelewer gewees aan die elemente. Onthou, dis nog lank voor die dae waar ons leeu's en die wolwe en bere en dinge wat ons so baie in die Bybel van lees, netjies in 'n dieretuin of 'n wildtuin toegesluit was. Dit was gevare gewees wat gedreig het van alle kante en nie net die natuurelemente nie, daar was rowers ook gewees, lewensgevaarlik gewees om op jou eie buite die stadsmure eintlik te wees in die aande. En om 'n herder dan te wees, het beteken jy moes na hierdie skape kon kyk, jy moes eintlik waag om na hulle te kan kyk. Want hierdie skape, dit weet ons mos nou, as daar 'n leeu of 'n ding uit ons wildtuine uitbreek, waarvan ons van tyd tot tyd in die nuus en die media sien, dan vang hy gewoonlik die boere se vee, die beeste en die skape, want is maklike prooi mos om te vang. Nou die maklikste ding natuurlik vir hulle om te doen om dit te bekamp is om 'n kraal te bou. En dit het hulle wel gedoen. Krale gebou baie keer naby 'n waterpunt of 'n waterput wat daar was. En verskillende van die herders sou in die aande dan daar gewees het, hulle kuddes water gegee het en hulle dan in hierdie kraal ingejaag het vir die aand om veilig daarso te wees. Hulle sou self 'n bietjie gerus het en dan soms beurte gemaak het om dan by die deur dan by die hek dan wag te staan, diens te doen om seker te maak dat die skape wat binne is nie ontsnap nie en ook dat hierdie roofdiere en ongewenste elemente en ook rowers nê inbreek en hierdie skape dan sou steel. Nou ek boer nie met skape nie. Ek het 'n goeie vriend wat net hier buite klein brak met skape boer. En is vir my interessant om te sien dat wanneer hy met sy skape werk, hulle heel gemaklik is met sy teenwoordigheid tussen hulle. Hy met hulle kan praat en hulle nie weghardloop van hom af nie, maar laat ek nou saam met hom in die veld instap, dan sien jy net skape spander, want dis 'n vreemdeling. Die stemtoon klink nie reg nie, iets is anders hier, die loop van hierdie herder is anders. En dis wat gebeur het in die oggende dan daar. Ek sou maklik kon dink dat die skape sommer saam met enige herder sou gaan, maar dit blyk nie die geval te wees nie. Wanneer die herder daar aankom, dan noem hy sy skape op by die naam, roep hy hulle, en hulle loop agter hom, agter sy stem aan. En dan staan hy ook in hierdie teksgedeelte, en wanneer hy hulle uit die kraal gebring het, dan loop hy voor hulle uit, want dit is wat die herder doen. Die herder beskerm nie net die skape nie, die herder versorg ook die skape. Hy sorg vir die groen weivelde en die waters waar daar rus is. Dis wat hy doen. As 'n herder by die skaap kom staan en hy praat met hulle, dan kyk hy ook sy skape deur. Dit leer ek by my vriend die ander kant. Hy ken sy skape so goed, dat hy onmiddellik in die oggende, wanneer hy uitgaan en tussen hulle is, kan raak sien as daar een is, wat nie lekker is nie of wat siek is. En hy,
hy kan onmiddellik betree en aandag daaraan skenk. En dis al hierdie goed van herder wees wat Jesus kom beloof hy vir ons sal wees. Wanneer Jesus die metafoor gebruik die vergelyking om te sê, julle is soos skape, dan kom sê hy ook, maar ek sal soos die herder wees. O, ek sal vir jou die herder wees, ek sal die een wees wat jou beskerm, ek sal die een wees wat vir jou vashou, ek sal die een wees wat agter jou aangaan. En dit kom sê hy ook, ja, selfs wanneer jy afgedwaal het en ver is van my af, los ek die 99 en ek gaan kry vir jou en ek tel jou op my skouers en ek dra jou terug met groot, groot genesing en genade in sy stem. Nou die dag kuier ek saam met vriende en een van die mense wat saam kuier is 'n argitek. En ons praat toe oor hierdie simbool wat Jesus gebruik om te sê, maar ek is 'n hek waardeur jy kan beweeg. En ek besef toe, met dit wat hy sê, hoe mense spasie ontwerp en argitektonies dan eintlik uitlê, dat 'n spasie 'n ruimte moet wees na wat hy jou innooi na iets anders toe. Dis waarna Jesus ons kom nooi, wanneer hy sê, ek is die deur waardeur jy moet stap. Dis sy uitnodiging aan jou, om agter hom aan te stap wat die herder is. Maar al lê ook iets hiervan in om die herder se stem te kan ken. Met ander woorde, op 'n persoonlike vlak, Jesus te ervaar, om te kom deel maak. En soos 'n goeie herder na jou sal kyk en jou sal vashou dan, vir ewig en altyd. Maar dis nie net 'n uitnodiging vir ons om op die bus van die hemel te klim nie. Wanneer ons sy stem ken, dan impliseer dit ons het 'n pad ook saam met hom gestap om hom te leer ken. Wanneer hy sê hy loop voor ons uit en ons moet in sy voetstappe volg, dan impliseer dit ook, ek doen iets met my lewe, wat Jesus dan eintlik naboots en Jesus dan moduleer vir almal. Ek ken mos ook my vriende se stemme, nee. En aan my vriende se stem toon en wat hulle sê, kan ek die aard van 'n gesprek opsom. Ek weet mos selfs, al kan ek my oë toemaak, kan ek net na hulle stem luister en ek sal weet wat en hoe ek ook moet reageer op dit wat hulle sê. En dis wat Jesus vir ons wil wees. Ken ons die herder se stem so goed dat wanneer die lewe kom en sy curveballs na ons toe gooi, wanneer daar ander lande elemente is wat ons wil kom bedreig en vals stemme is wat ons wil kom roep na plekke toe waar ons nie moet wees nie, dat ons Jesus se styl van leef sal kan modelleer. Is getrou nog steeds sal kan loop na die kant toe wat hy as herder vir ons vooruitloop en ons na toe roep. Baie keer dwaal ons af. Ons maak stupid foute ons. Maar Jesus kom beloof vir ons. Hy sal ons hou. Hy sal ons vashou. Jesus kom beloof. Hy sal ons veilig hou, vir ons rigting gee, vir ons versorg en omgee, net soos 'n herder sy skape. Mag ons daaraan vashou in my en jou lewe. Ook daarin om te weet dat Jesus homself nie so medewaardig geag het, maar dat hy self die lam geword het en my en jou pyn en ons lyding ook ken. Daarom het hy medelee. Daarom loop hy agter ons aan. Sal hy altyd agter jou ook aangaan. Jou vat op sy skouers tel en terugdra na hom toe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons God is, ons Here is. Dat U vir ons soos 'n herder wil wees. Dat ons die kinders kan wees, die skape wat U stem ken. Ja, Here, dat U mooi agter ons kyk. Here, dankie vir U omsien na ons. Dankie vir U voorsienigheid vir ons. Dat U ons juis kom omarm met U liefde en kom sê, kom klim onder my juk in. Almal van julle wat moeg en oorlaai is. Kom loop deur my deur
en word deel van my liefde koninkryk. Mag ons Here dit ervaar in ons lewe. Hoe U as herder ons versorg. Ja, die tyd van die jaar wanneer almal begin moeg raak en het einde van die jaar te staan, mag ons in U versorging thuiskom. En daarom ook U moet so modelleer in genade en liefde wat ons uitleef teenoor ander. Ons eer U naam. Amen. Dis die begin van ons skoolvakansie en ons wens vir elkeen van julle ook 'n rustige vakansie toe. Dienste gaan steeds voort in ons kerkgebou om 8:00 en 10:00. Julle is welkom en uitgenooi om daarvan ook deel te wees. Mag jy 'n wonderlike geseënde week hê. Totsiens.